Ja, maar Jolie, ek wil sien of hom genre en sy disco is in hier. Hy gaan sy kap. Hy het laas keer ook, hy het dit, hy het, ja, ek was, hy het was een wonder. Het hy gesik om oor te kom by die bilet, en hy sê, Racing tires. Kerkbande. Ja, hy sê, daar is padbande. So nou uit die pad. Vraag.